fragment of. Excellent, Dandel, and I want smile. Shit. Beat. Shit. Beat! Okay. Okay. Do it still. Wel, meneer. Maar wat het ons hier? Middag, kaptein. Het ons te vinnig geruim. Licentie? Ek het het. Is jy right now, man? Jou licentie is in jou beursie, Piet. Ja, ach, shit, natuurlijk. Wat bewe jy so? Voedselvergiftiging, kaptein. Van gisteraand se vleispaste. Ek praat nie met jou. Wat doen jy? Ry. Chill, my bra. Dis wat jy doen as jy die kop sien. Wat doen ons nou? Stop. Sy aandag probeer aftrek. Is jy mal? Hou jou bek. So wat het jy agterin? Ek en my neef trek af Kaap toe kaptein, soos my klere was goed. Hy soort van ding. Ek is nie jou kaptein nie, en ek praat nie met jou nie, ek praat met hom. Maar jy lyk my lekker tens. Geef my sê wat aangaan. Kom, ek was maar net bietjie siek gisteraand. Siek gewees, ja. Wat het jy agterin? Hy skiet toch. Jy's wel gel. Nou daar by julle. Gaan jy vir my sê wat jy agterin of moet ek self kyk? Ons is al klaar laat. Kan ons nie hierdie besigheid op 'n ander manier uitsorteer nie. Meneer, terug in julle voertuig. Môre. Ons is net op soek na aanwysings. Stop net daar. Sit neer jou wapen. Sit jy joune neer, hond. Moet jy omskiet nie, Bas. Ek soek die moeilikheid nie, ouwens. Ons haal allemaal diep asem. Sit neer jou wapen. Okay. Stadig. Baz. Jay. Maak oop agter. Luister, van die kar. Haal my kar so wat hou jou bek! Asseblief, ek swoer ek sal nie 'n woord sê nie. Van die kar, brand hom af. Doe net wat jy wil. Bosman, wat die fok? Hoela. Sy belt. Ons die baie tyd hier. Bind hom vast, gooi een sak oor sy kop. Vat sy kar, rij achter ons aan. Ons beter wikkel. Wat gaan jy met hom doen? Jy sal sien. Gaan jy hier bly? En wacht tot die rest van die kaps kom. Jy nooit die fucking werk gegeet nie. Ek is regtig jammer. Jy weet, is my eerste keer. Ek sal reg maak. Ja, jy sal. Draai daar vooraf. En sit jou flikker aan, dan kan die rest van die ouwens ook weet wat aangaan.
Hey, ou grote. Wat soek jy hier alleen in die pad, hm? Dit kan gevaarlik raak, jong. Kom. Oeg, hy is zwaar. Go! Asseblief nie, Nia. Hoekom nou? Hoekom hier? Kom los. Maar die sak af. Piet! Ja? Kry jou gat hier. Asseblief, los my net. Asseblief. Ola, bring sy wapen. Jy hou jou bek of ek skiet hom af, het jy my? Het jy my? Ja. Geef een Piet. Piet. Kan je skiet? Ja. Ja, toe, wijs mij. Skiet die klip. My fuck, Piet, twee handen. Je zegt, je kan skiet. Ek het al gesien hoe hulle op... Op die TV? Ja. My liewe fok. Die safety is nog aan. Nou, is afstaan bykie by om die benen. Skiet die klip. Go.
een keer. Is als jouw schuld. Ja. En je moet recht maken. Ja. Misschien dom. Alsjeblieft. Alsjeblieft, ik zweer. Bosman, nee. Wat stel jij voor, AJ? Hè? Kom, wees jij die baas. Wat stel je voor? Ik, alsjeblieft. Hoe kom ben ons om niet vast? Nie? Hij heeft Klaans gezicht gezien. Ik en Bijs het reeds criminele records. Ik zeg maar, ik zal niks zien. Nie. En jij gloom zeker? Nee, ik. Fok, Bos, maar dat was nooit op je agenda. Nie. Wat was op jouw agenda? Gebruik papi's trustgeld om je tuk te kopen. Zolang jij jouw eindjes net niet hoef vuil te maken, hè? Wat was op jouw agenda? Je weet, ik is niet zo. Nie. Hoe is je dan? Hier is je baas. Wil je dit vergeten, nie? Piet. Piet. Standaard. Schiet om, Piet. Wil jij terug gaan naar mami toe? Wil jij voor mij werk? Wil jij een man wees? Wat schiet om dan? Nou. Boze wereld, Emma. Vol boze mensen. Bas, Jay, krijg af! Je vecht die veldslag wat je kan winnen. Als je niet kan winnen, dan val je terug. Geen geweld, alsjeblieft. Alsjeblieft, geen geweld. Je hoort dat, Jay. Geen geweld, alsjeblieft. Kom maar, Kim. Praat. Mijn kar het gebreken. Charlene. Charlene! Wat dan? Shut up! Als je woord zegt, snij ik je op de keel. Mijn zoon. Kom. Alsjeblieft. Zij is deel van die gemors wat jij veroorzaakt. Ik is rechtig jammer.
Stop. Jy gaan betaal weer. Ek kan nie. Vandag word jy 'n man. Weet je, kar het gebreek. Sy moes die skote gehoor het. Toe, Piet. Doen wat jy moet doen. Wag. Jy ook nou 'n probleem. My ma het my geleer, mens mors nie met kos nie. My ma moet eet ook. Ek daar gevang. Ek eet eerste. Meneere, meneere. Soveel honger. So min kos. Sien jy kans, Piet? Jay, call it. Kop of stert? Kop. Altijd. Een voorwaarde. Die een wat eet, gaan nou met skiet ook. Is jy in? Dit sit nie in sy broek nie. Ek verdien hierdie bosman. Geen kans. Miskien wys ons ander finansierers wat regtig in hom steek. Deel ek sin. Kom, Woody. Wat, AJ? Wat is die verskil? Kom, sê my. Kom. Sê my. Nou. Sorry, Jay. Luria. Wat is haar naampie? Skarabog, jy gaan verseker my praat. Hierdie werk op haar. Doofie binnen. Hm? Wil jy oogie verloor? Emma. Emma. Wat is een mooie naam. Oula. Jy mors met tyd. Kom, Emma. Kom, speel bij mij. Nee. Kom. Nee. Kom, ja. Nee. Nee. Ons kyk hoe lyk jou lyf hier. Nee. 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 Thank you.
Enigiets is een wapen. Alles is een wapen. Donners een meter en je kan om die vrek skiet nie. Vat jy sy kar, ry hom terug en moet het asjeblief jou op fok nie. Maak klaar met die girl. Ons ry oor 10. Sleutel gekry. Jy's 'n moroon. Kry haar. Nou. Dis nie my skuld nie. Shut up! Piet, bring die radio's. Elkeen vat een op kanaal 4. Pers J vat die kar kyk of sy nie terugpad toe is. Julle twee op daai koppie. As hulle iets sien of hoor, roep dit in. Piet, die radio's. Onthou tog om dit goed aan te sit. Let's go. Cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again.
Kar is nog hier. Maar sy het haar foon saam met haar gevat. Daar's nie sy nie. Is Emma Leroux. Sy is 26. Volgens haar kar se registrasiepapier is sy van Stellenbosch af. So sy is nie van hier nie. Kaars op boot uitgehaald. Hou vast. Lyk as sy oor die pad is, in die veld in. Jay. Beter kom. Ons weet waar sy is. Sê vir Jay met ons kar bring. En haar kar. Ons het nie nou genoeg tyd om die beach se kar te sleep nie. Ons moet daar kry voor sy by haar plaashuis uitkom. Almal pad toe. Ons kry julle by Bas. Bosman. Wat? Ek kan ons spoorvat. Hoe nou? Jy weet mos, ek het 'n paar jobs probeer. Ek het hierdie veldwagterkursus gedoen. Ek kan spoor sny. Wil jy nou meer? Piet Verdriet is dalk net bruikbaar. Kom. Draad. Toe daai kant toe. Is jy seker? Ek hoop jou spoorsny is beter as jou skiet. Ek seker. Bes, vee jou spore uit. Ons wil jy met 'n boer verbykom en begin rondsniffel. As jy klaar is, dan kom julle. Let's move, manne. Thank you.
Dis wat sy die kar uitgevat het. Stap, toeriste. Jy het al die spore weggevee. Ja. Die pad is skoon. Hierdie help ons niks nie. Waar toe nou, Piet? Hierdie kant toe. Sy het net 'n paar goed gevat. Sy is seker al klaar moeg. Mooi, dan kan ons hom makliker vang. Maar sy gaan dors word. Hy borrel wat sy laat val het. Ek dink sy het water kom soek. Vir haar kar. Dit beteken sy het die water by haar gehad nie. En ek het gedog jy is net nog 'n ryk gat se seun wat soek vir 'n paar cheap thrills. Maar ek dink sy is bang. Sy is moeg verdwaal en sy is dors. Die drase gaan aan die mekaar maak. Sien jy daai twee spoor? Dis wat sy gaan vat. Maar dit is makliker en sy gaan hoop het vat aan haar mense op water. Ons sal sien hoe slim jy werklik is. Maar nog een probleem. Ons gaan ook water nodig hê. Ek was reg. Gaan beter ons wikkel. Emma! Emma! Daai kant toe. Ek dink sy gaan op die twee spoorpad bly. Dis interessant. Hoekom? Miskien is dit disoriëntasie. Sok, in paniek.
Mooi. Ja? Jacques, man is in de kou. Hai. Sê vir my, dat jy dokter nog even karretjie. Waar het jy hom gesien? Ja, hy het op die Bokpoortpad, so 20 kilometer van die teer af. Maar lyk my sy het engine moeilikheid. Ek sien haar nêrens. Ek kom. Okay, sien julle. Het die moeilikheid veroorsaak. Nie nou in ons spore kom klaar nie. Here go is stupid thing. Sy weet ons jag haar. Moenie met my neek nie, Piet. Ek neek nie met jou nie. Kyk. Sy het 3 stelle spore gemaak. Hier. Hier. En daar. Ons sal al 3 moet volg. Sy beweeg nog die hele tyd in 'n algemene rigting. Dis daai kant. Jy dood seker daarvan. Hè? Ken jy 2 spoorpad teorie? Dis wat ek sou gedoen het. Jy is die sy nie. En jy is glad nie so slim as wat jy dink nie. Ons het die radius. Ons split op. As jy haar kry, roep dit in. Okay. Jy is so seker van haar rigting. Vat jy en Boela daai spoor. Pas jy hier af. Ek kan pizza die info. Gebruik die radius as jy iets sien. En maak gou. Voor die hele besigheid vrot raak. Wat doe jy nou? Bosman het gesê ons moet inloop. Bosman het gesê. Nou vat jy skielik orders van daai sluike af. En dis presies hoekom ons nie kan kans vat nie. Kom ons gaan maak iets seker. Dis al. Water is lewe. Water is oorlewe. Veil water kan jou siek maak, kan jou starig maak, swak.
myne. Wat maak hier jou? Ek dink dit is fyn om tik te verkoop aan skoolleiers. Fokke hulle lewe op maklike stadig dood. Maar as ek met die stadslid speel, dis te erg. Voor die vakkerij sê jy is 'n krimineel net soos die rest van ons. Maar as jy jou handjies wil skoon hou, is dit oké. Okay. Ek gaan afsien toe en ek gaan 'n bietjie met haar speel. En vat in haar radio. Fokke, Boela, ek ken jou nie meer. Jy het my nooit geken nie. Jy het nooit probeer nie. Ek het te veel fucking daddy issues. Sê, bly. Dankie, Manny. Dis die minste wat ek kon doen. Ek sê jammer oor die omstandighede. Van gesê, kom ons koop vir jou 'n nuwe kar. Maar toe was hy Indië toe vir karma of iets. Alles is presies soos ek dit gekry het. Iemand het die spore gevee. Vaderland. Maar hoekom? Wat? Vijf, dalk 6 maands. Hulle is hier, hoor. Emma ook. Jacques, ek dink ons met die polisie bel. Ek dink jy het gaan help nie. Vaderland, wat bedoel jy? Ten eerste, sy is op pad huis toe. Dis wat, 40 kilometer? Min of meer. Sy ken hierdie wêreld soos die palm van haar hand. Wel die polisie, Jacques? Die engine is kut. Die verkoeler se water het al weggesuiver. Dit moes al meer as 'n uur terug gewees het. Die polisie gaan sukkel om in te haal. Dit is rowwe terrein hier. Thank you.
uit sodat ek swer ek skiet jou. Maar wat gaan ons doen? Sy het my seun se rugsak gevat. Sy tyd gehad om te dink, om voor te berei. Ons moet iets doen. Ek het gedoen wat ek kan, Mani. 10 jaar gelede. Gooi die water. Doe die bottel en gooi dit hier. Kom. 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 10 jaar gelede. Ek het alles geleer wat ek weet. Van sy so groot was. Militêre goed. Ja. Jy weet, spesmagte, Rikkie. Ja. 10 jaar is 'n lang tyd. Ja. Miskien te lang. Niet te dom voor een fucking stadsgirl nie, nee. Wat nou? Het jy gedink ons tyd gaan nie gebeur nie, skarrebol? Huh? Fight opzit niet, hè? Huh? Alsjeblieft, je kan nog wegkomen. Alsjeblieft. Oké. Okay. Het is een boze wereld, Emma. Er zijn zekere dingen wat mensen en dieren veranderen. Oorlog, gierigheid, welis. Erger as diere. Relax, relax. Hey, hey, hey. Shhh. Het kan lekker raak. Asseblief, ek wil jou nie seer maak nie. Jy wil my nie seermaak nie, hè? Nee, ek wil regtig groot spreek. Trek uit jou klere. Kyk vir my, moet ek jou weer slaan? Dan trek ek dit vir jou uit. Sommige mensen is erger dan dieren. Van Jacques Leroux. Van 1 verkenningskommando.
haar stem. Hulle weet nog wie ek was. En dit klop, klop, klop hier deur my hare. Want jy het gesê as ek jou boe, dan moet ek jou kom hou. Met bloed en zweet. Ik heb nooit opgehouden met te leren. Zij wou niet meer. Ze was 16. Ze heeft vinnig geleerd, Mani. Ze was verbeten, verwoed. Destijds het gedink, het is woede. Oor haar ma en die kanker. Verbeten, gefocust, kwaad. En een soort natuurlijke aanleg voor je hand tot hand gevechten. Zelfverdediging, verveld kunst, maar niet voor vuurwapens, nee. Leg op je geweer, Emma. Ja, ons dag gekry. Skiet haar, ek kom. Het is nie so eenvoudig nie, Bosman. Wat? Boela waar is. Hy is vooruit en nou antwoord hy nie sy radio nie. Kan jy hom sien? Nee, maar ek kan haar sien. Boela, wat de fok doen jy? Ek swer as jy hierdie dag gaan opbaas. Sy het weer begin loop en ek sien nog steeds nie vir Boela nie. Kry hulle spore, nou. AJ, skiet haar. Hoor jy my? Is dit waar? Ga nader jou, idioot! Jay, hoor julle? Ons is op pad. AJ! AJ! Ek hoor jou. Gaan bel die polisie, Mani. Sê hulle moet die chopper bring. Ek gaan nie voor donker hier wees nie. Wat gaan jy doen?
Sy gaan dors word in die rete. Ek gaan al die watergate toe ry. Dis al wat ek kan doen. En as die ouens al vang, Jacques? Seker nie onmoontlik. Maar miskien, as hulle haar kwaad maak, as hulle haar te ver kan dryf, miskien onthou sy om verwoed te wees. Miskien onthou sy alles. Jolie vergeet nie, dit sit nog alles daar. Hoop jy is reg. Ek ook. Bula is dood. Wat sê jy? Ek sê, Bula is dood. Sy het op met 'n mes doodgesteek. Jou idioot, vir wat het jy hom alleen laat gaan? Sy het sy geweer gevat. Bula se geweer. Het jy gehoor wat ek gesê het? O, nog een ding. Ek was reg. Sy is nie verdwaal nie. Sy beweeg nog die hele tyd in een rigting. Sy is die bloos donkie bosman. Hy is 'n Maroon. Sê asseblief vir my, jy sien Bula se radio naby jou en dis kom jy alles uitpasyn. Your name is Bosman, eh? Geweer en een radio. Maar 4 uur gaan ek die polisie bel. Julle sit se 2 ure van julle kar af. So dit gee julle 2 ure voorsprong. Dalk wil julle dit gebruik? Ek gaan jou stadig laat vrek, bitch. Jy moet my eers vang, bitch. Hey Jay! Skiet die skoot af wat ek kan hoor waar jy is. En blijf van die radio af! Sim toe. Daar is hy.
sy verdiende loon. Idioot. Kry hulle spoor. Hyso. Wag. AJ! AJ! Praat met Ja, meneer, bitch. Vier om te gaan. Ek gaan nou baie seer maak. Wat gaan aan met jou, Piet? Ek voel nie lekker nie. Ek dink is die water. Jy beter ons hier ophou nie. Kom, kom! Thank you.
Ons maar. Daar. Al geschreven. Het ja. Moest dat zien. Zij is vastgekeerd, ik cover jullie. Als zij move, schiet ik haar frek. Zij heeft twee guns. En ons heeft vijf. Jesus, Piet, jy is een useless donor. Het is die water. Ek voel het ook. Roer jylle gatte, dat ons hierdie gemors kan klaarmaak. Gauw! Als hij schiet, is een fucking meisje!
Piet, as jy nie nou jou shit by mekaar kry nie, dan los ek jou net hier, hoor jy my? Ek wil niemand seermaak nie. Ek is die een wat hier nie wou skiet nie, onthou jy? Is jy daar? Ek het nooit bedoel om. Ek was net die drywer. As jy daar is, sê net. Ek sê jy laat gaan. Asseblief. Ek maak die mense seer, ek is 'n pasifis, asseblief, moenie my doodmaak nie. Ek sal hardloop. Ek sal net weghardloop. Ek beloof vir op my ere woord. Baz. Jay, Pete. Hey, Tila. Thank you.
Bang met de meisje te verkleinen. Ik zie er wees. Waar meisje recht. En ik kom bij slaan. Kombuiswerk. Strijk. Net in om te gaan, bitch. Hulle was vervangbaar. Nou is hy meer vir my. As jy wil leef. My dag, Pop Lap.
Eindelijk weer schiet vandaag. Het is hoog tijd.